Fokus reg en weg. Filippense 4 verse 8 en 9 sê: Verder broers, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat lof verdien, ja, watter deug of watter prysenswaardige saak daar ook mag wees, rig julle gedagtes daarop. Wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, hou aan om dit te doen, en die God van vrede sal met julle wees. Genot het baie te doen met dit waarop ons fokus. Jesus het gesê, die oog is die lamp van die liggaam. Waar ons kyk en wat ons sien, verlig ons lewe. Ons kan dit ook in rekenaartaal sê, jy kan nie die regte resultate uitkry as jy verkeerde data invoer nie. Die gesegde is garbage in, garbage out. As jy dus net fokus op die slegte nuus, die ergste scenario, die nood en onreg in die wêreld, sal jy nie gelukkig kan wees nie. Jy kan dit nie alles dra nie. Dis nie alles jou verantwoordelikheid nie. Dis die Here se. Fokus dus aktief weg van negatiewe en neerdrukkende dinge. Fokus weg van al die sonde en ellende. Fokus, soos Paulus sê, op dit wat waar en reg en rein is, op dit wat lieflik en loflik is. Dan sal jy baie meer gelukkig wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ek nie verantwoordelikheid hoef te aanvaar vir alle probleme nie. Ek kan eenvoudig nie. Te veel slegte nuus en lyding stomp my af. Dit maak my angstig en depressief. Wys my waar my verantwoordelikheid lê en skeld my vry van alles anders. Help my om eerder elke dag aktief te fokus op die mooie, die goeie, die goddelike, die liefdevolle, die opbouende. Amen. Die Here seën jou.